Ek het al baie keer wat ek dink, jy's maar moet ek skryf oor hierdie goeders, moet ek nie, en jy self en toe maar so dink jy is wees bietjie meer privaat of doen net eerder, en dan kom iemand randomly na jou toe en hy sê, jy's maar ek en my vrou was in 'n moeilike situasie, of ek en my broer was in 'n moeilike situasie, maar daai wat ek gelees het, het so groot verskil gemaak, en dis die rede kom ons is wat daar gaan, dan gee dit vir jou daai satisfaksie en laat voel amper jou kop, maar die pad wat ek gestap het en waar ek moes gaan, was in my klein woestyn, en 'n groot gedeelte van my lewe was ek baie bevoorreg. So as ek deur 'n klein woestyn moes gegaan het en aan ander kant kan uitkom en dit kan vir mense iets beteken, dan was dit moeite werd gewees. Toe ek hier was, het jy soveel artikels gelees wat mense daar wat kan sê wat hulle wil en wat kan sê wat foute is met die Springbokke, en wat ook kan sê die rede is hoekom hulle dink ons kan nie meer 'n powerhouse wees nie. Al vat jy die talent weg, maar niemand in Suid-Afrika kan nou oorskryf of waar praat nie, want is te sensitief. So as ou daai kan uitvat, of ou moet gewoond raak aan tweede, derde, vierde beste in die wêreld wees, of dit is maar soos een of wat in besigheid is en of wat in sport is, as jy nie die beste ouens kies nie en jy het nie die beste ouens rondom jou nie, en ek praat van bestuursvlak, dwarsdeur, tot die fisio's en die dokters, as daar goed nie in plek is nie, kan jy eintlik nie verwag om suksesvol te wees nie. Ek ken Pa Bob, en ek sal hom ook altyd Pa noem, omdat hy was so goed vir my, en son, hy het rarig vir my soos 'n tweede pa gevoel. So son, ek en hy en Bobby was son, baie close. Raar van die saak praat hy nie meer so baie as wat hy gepraat het nie. Maar ek dink ook hier daar rarig veel in ons hart en gevoelens, so ons voel teenoor mekaar verander nie. Wat nice is en wat great is. Maar daar is een van die goeders wat hy ongelukkig seker nie kan hê soos dit was nie. Maar dat ons goed deur die weg kom, en dat ek die wêreld dink van baie van hulle so. Ek weet nie of hulle hoe vinnig hulle aankom nie, maar of ek kan sien, dink ek die antwoord moet seker dan ja wees. Maar een vraag wat almal natuurlik in die grond sit, is jou en Nadine. Maar ek kan nie daai antwoord nie. Ek kan nie. Ons kom sê renosters is 'n uitgesterfde spesie of kan 'n uitgesterfde spesie. Ek dink regte goeie, ordentlike mans, ware mans, dink ek is 'n groter baie nader aan 'n uitgesterfde spesie as renosters. En daai is die ding wat vir my, ek wil graag wil hê dat hulle moet weet dat hulle mans is, dat hulle in die hoof van die huis is, nie soos dit klink, jy's die hoof van die huis nie, maar iemand wat kan voorstap, wat 'n leier kan wees, en wat gaan weer al gaan challenges en ups en downs in die lewe kom, en dat hulle holisties sterk genoeg kan wees om deur dit alles te werk en die voorbeelde van dit alles te hê. En nie eendag te sê, luister, verskonings te kan uitdink.